Goeiemôre almal. Dis vir my 'n wonderlike voorreg om vanoggend weer 'n boodskap uit die Bybel uit met julle te kan deel. Julle sien, elke nuwe dag is 'n herinnering dat God se genade nie uitgeput raak nie. Waar ons dalk gister gestruikel het, gee God vandag weer vir ons 'n vars nuwe begin. Soos die son wat opkom en die donkerte verdryf, so bring die Here se lig vir ons hoop en nuwe krag. Hoor wat sê wat staan geskryf in Klaagliedere 3 vers 1 tot 23. Maar dit sal ek ter harte neem en om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Mens, wanneer jy vanoggend jou dag begin, onthou dat jy nie alleen stap nie. Die Here se beloftes is soos 'n vaste rots onder jou voete. Jesus beloof om jou te dra, jou te lei en jou te vul met sy vrede. Laat jou hart rus in die wete dat jy deel is van sy groter verhaal. 'n Verhaal van geloof, hoop en liefde. Kom ons bid saam. Here, ons dankie vir die nuwe dag wat U gee. Dankie dat U ontferming elke môre nuut is en dat U liefde nooit ophou nie. Here, vul ons met U Gees sodat ons ligdraers kan wees in 'n wêreld wat dikwels donker voel. Gee ons die moed om ook ander mense te bemoedig, die wysheid om reg te kan kies en die nederigheid om U wil te soek. Here, laat ons vandag U vrede ervaar en dit dan ook met ander mense deel. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy tyd gemaak het om hierna te luister. Onthou, jy is 'n great blessing. Totsiens.